Werk jy aanhoudend in 'n pos wat jou leeg laat voel? Elke oggend wakker word met daai knop in jou maag. Jy ken daai gevoel, né? Wanneer jy weet jy is bedoel vir meer, maar jy's vasgevang in iets wat jy haat. Dink daaroor vir wat jy lief is en besluit hoe jy daar gaan uitkom. Maar probleem nommer 1, geld. Ek het begin bou aan iets wat sin maak, iets wat my hart weer vinniger laat klop. Vandag werk ek vir myself met 'n plan, met ondersteuning en met vryheid om my eie terme te leef. As jy vandag wonder of dit moontlik is om geld te maak uit jou passie, dan sê ek vir jou ja, dit is. Maar jy moet begin. Jy moet kies om iets anders te probeer. Jy is letterlik een besluit weg van 'n heeltemal nuwe lewe. As jy regtig klaar is met 'n vasgevangende gevoel, stuur vir my "start" in die comments en ek sal jou wys hoe om vir jouself iets te beginne bou, iets wat sin maak. Jy het geen ervaring nodig nie, net moed om te begin. Doen vir 'n slag wat jy liefhet.